Goeiemôre julle. Dit's Woensdag. Ons is by die middel van die week en ek hoop dat julle wakker is en dat julle al so bietjie die son se breek op die horison beleef. Dit is die Here se goedheid. Hy stuur vir ons elke môre 'n splinter nuwe son om ons dae te kom verhelder. Ek hoop dat julle heerlik geslaap het en mag julle uitsien na hierdie ongelooflike dag wat die Here vir ons in sy hande kom gee. Dit is 'n geskenk en ek en jy kan dit maar oopmaak en ons kan dit opgebruik, want môre kom daar weer 'n nuwe een. Ek wil graag vanmôre vir julle lees in 1 Johannes, net in Johannes, ekskuus. Johannes 1 vers 16 wat sê, deur Jesus het ek en jy genade op genade ontvang. En nou vra ek dalk vanmôre vir jou 'n vraag, wat is jou motivering vir jou lewe? Waarom werk jy? Waarom is jy betrokke by sekere goed? Waarom doen jy die dinge wat jy elke dag doen? Dalk miskien op 'n ander manier. Wat is jou dryfveer vir jouself in die lewe? Doen jy dit wat jy doen om ander mense te beïndruk? Doen jy dit om aansien te geniet? Probeer jy jouself bewys, jou voetspoor te los? Of word jou motivering in die lewe dalk 'n bietjie dieper bepaal? Bietjie meer intern, soos dat jy daardeur 'n bepaalde tevredenheid en vervulling geniet, dat jy God se wil vir jou lewe uitleef. En weet julle, dis 'n baie diep dinkvraag, want dit bepaal waarop jy jou gedagtes en al jou energie fokus. En weet julle, die mees bevrydende nuus wat Jesus se koms gebring het, is dat ons nie onsself voor God hoef te gaan bewys of onsself te gaan regverdig nie. Ons hoef nie iets te gaan doen om sy goedkeuring te geniet nie, want in teenstelling met menslike norme en standaarde, het hy vir ons 'n alternatiewe manier van lewe kom wys. Hy het vir ons kom demonstreer dat hy 'n God is wat mense vrymaak, sonder dat ons iets besonders hoef te wees of hard hoef te werk, of dat ons dalk iets moet word. Hy gee eenvoudig homself net vir ons. En hy stort ook sy liefde oor ons uit. En hy doen dit onverdiend. Hy gee sy vergifnis onvoorwaardelik. Hy bou vir ons hierdie brug hemel toe, terwyl ons maar nog net is wat ons is. En daarom is hierdie vers vanmôre so kosbaar. Ons het genade op genade ontvang. So as jy toelaat dat Jesus jou bron van motivering word, dan word jy uiteindelik vry van hierdie voorwaardes wat jy so op jouself lê. En jy word vry van prestasies en lysies en dinge wat jy nog moet aftik om te gaan doen. En jy word vry van wat ander ook van jou dink. En dan, as jy dit kan regkry, dan reis jy op die voetpad van genade. En daai voetpad bring vir jou vrede. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons. Ag Here, hoe heerlik is hierdie gedagte, dat U my kom omhels, sommer vir wat ek is. Dat U vir my genade uitstort en U doen dit deur my geloof in Jesus Christus. Help my om my motivering vir my lewe elke dag by U te gaan vind, want dis U wat my gemaak het. Help my om dan net vir U te lewe. Ek vra dit in Jesus se heilige naam. Amen. Dankie julle almal. Mag julle 'n mooi en 'n geseënde dag verder hê. Ons praat môre weer. Totsiens.